Welkom by vandag se verkenning van pragmatisme in onderwys, 'n filosofie gewortel in ervaring, probleemoplossing en gemeenskapsbetrokkenheid. In hierdie video sal ons sien hoe die toepassing van pragmatistiese beginsels onderrig meer plaaslik relevant kan maak, terwyl kritiese denke, burgerlike verantwoordelikheid en praktiese vaardighede by ons studente aangemoedig word. Pragmatisme, ondersteun deur denkers soos John Dewey, sien kennis nie as statiese feite nie, maar as gereedskap vir die oplos van werklike probleme. Dit waardeer ervaringsleer, moedig aktiewe deelname aan en beklemtoon die verband tussen onderwys en die lewe. Praktiese toepassings in plaaslike scenario's fokus oor gemeenskapsgebaseerde probleemoplossing, kultureel responsiewe projekleer, integrasie van beroepsvaardighede en demokratiese klaskamerpraktyke. In gemeenskapsgebaseerde probleemoplossing is die beginsel leer deur autentieke plaaslike uitdagings aan te spreek. Leerders ondersoek en stel oplossings voor vir buurtkwessies soos afvalbestuur en voedselsekerheid. Byvoorbeeld, 'n stedelike skoolklas ontwerp 'n herwinningsprogram na bestudering van plaaslike stortingsterreinstatistieke. In kultureel responsiewe projekleer is die beginsel is dat kennis uit betekenisvolle ervaring voortspruit. Kurrikulumprojekte inkorporeer inheemse kennis en tradisies, met 'n voorbeeld van landelike leerders wat mondelinge geskiednisse van gemeenskapsouderlinge dokumenteer terwyl hulle geletterdheidsvaardighede ontwikkel. Die integrasie van beroepsvaardighede is gegrond op die beginsel dat onderwys vir die praktiese lewe moet voorberei. Akademiese vakke word gekoppel aan plaaslike handelstoepassings, soos wiskundelesse wat konstruksiemetings van nabygeleë infrastruktuurprojekte insluit. Laastens, demokratiese klaskamerpraktyke is gebaseer op samewerkende kenniskonstruksie. Leerders skep saam klaskamerreëls en leerdoelwitte, soos geïllustreer deur 'n multikulturele klas wat 'n konflikoplossingsstelsel ontwikkel wat gemeenskapswaardes weerspieël. Ten slotte, deur leer te koppel aan die realiteite rondom studente, kan onderwysers lesse meer boeiend en betekenisvol maak. Hierdie metode verbeter nie net kognitiewe vermoëns nie, maar moedig studente ook aan om aktiewe en verantwoordelike lede van hul gemeenskappe te word. Onthou, jou opvoeding is 'n kragtige instrument wat jou toekoms kan help vorm en 'n positiewe impak op diegene rondom jou kan hê. Hou aan streef na kennis en gebruik dit om die wêreld te verbeter. Dankie vir jou aandag en beste wense op jou opvoedkundige reis.